Luister. As die dominee dit nie gedoen het nie, het dit nie gebeur nie. Baie keer dink ons so, in ons lewe, ons Afrikaanse tradisie is so. So wat ons doen is, ons dink, luister, dis die kerk se werk om uit te reik. Maar wat hulle vergeet, en ek wil hê jy moet nou mooi hoor wat ek sê. Hoor nou hierdie ding. En nou wat ek praat is teologie. Maar jy gaan dit snap, dis nie moeilik nie. Hoor gou-gou mooi. Jy is net so deel van die liggaam van Christus soos ek. So, hier is die ding. Wanneer jy dit gedoen het, het die kerk dit gedoen. Wanneer daai oomie checkers toe ry, al sê hy vir niemand nie, en hy koop R300 se kredieniers, en hy sit dit agter in sy kattebak, en hy gaan lewer dit af daar by die plakkerskamp, dan het die kerk dit gedoen. Al het ons dit nie as 'n gestruktureerde gemeente dit gedoen nie, maar hy is deel van die liggaam van Christus. Die kerk het dit gedoen. Enigiets wat jy as gelowige doen, positief of negatief, het die kerk gedoen, want ons is deel van die liggaam van Christus. Nou hoor gou mooi. Ek en jy is die hande en die voete van Jesus. As jy dit gedoen het, het nie net die kerk dit gedoen nie, maar het Jesus dit gedoen. Want hoe gaan Jesus dit doen? Deur my en jou. Ek en jy is ambassadeurs vir Christus. Ek en jy is Christus se verteenwoordigers op hierdie aarde. Ons doen dit namens Jesus. So koop daai ding steek vas in jou dat jy as jy wanneer jy weer iemand seën met wat ook al dit is, dat jy sal onthou, jy doen dit namens Jesus. Jy doen dit want jy is deel van die liggaam van Christus. Dis die kerk wat dit doen.